Hallo. Julle wonder seker hoekom sit ek in my jamies en lyk ek so absoluut glamorous. Ek is by die huis. Na my date met Dorian, Hetty en Niels het ons almal dan baie tyd met hom kon spandeer in daai op daai date. Maar ongelukkig toe aan die einde toe sê hy vir my ek moet huis toe gaan. Hy het baie dinge om in ag te neem en te besluit. So ek respekteer dit. Ek respekteer die proses en alles. Maar dit sak. Let's be honest. Maar dis deel van die proses en is okay. En vir al die girls wat nog wel daar is, enjoy, embrace every moment, stay true to yourself. Niels, kyk mooi, dink mooi en geniet elke oomblik. En ja, dink baie baie mooi voor jy besluit te maak.